Wanneer ons kies om 'n persentasie van ons inkomste as 'n belofteoffergawe op sy te sit, bo en behalwe die tiende, ontstaan daar dikwels 'n belangrike vraag. Hoeveel kan ek bekostig om te gee en steeds genoeg vir my toekoms oor te hê? Dit is 'n goeie vraag om te vra, maar te dikwels word ons antwoorde meer gevorm deur bekommernis oor môre as deur geloof in God se beloftes. As gevolg daarvan krimp ons gawes geleidelik van vrygewig na bloot veilig of selfs minder. Tog herinner God se beloftes ons aan sekere universele beginsels van gee en hulle is seker soos swaartekrag. Spreuke sê, die een deel mildelik uit en kry nog meer, die ander hou terug wat hy behoort te gee en ly gebrek. 'n Mens wat seën bring, sal self ryklik geseën word, en hy wat verkoop, sal self verkoop word. Dit is nie net 'n voorstel nie, dit is 'n belofte van ons Vader. Jesus sê ook, moet julle dus nie oor môre bekommer nie, want môre sal hom oor sy eie dinge bekommer. En hy verseker ons, gee en aan julle sal gegee word. 'n Goeie maat wat ingedruk, geskit en oorlopend is, sal in julle skoot gegee word. Laat ons God dank vir sy oorvloedige voorsiening en hom om vergifnis vra vir die kere wanneer ons offers teruggehou het in 'n poging om veiliger te voel. Ons Vader is die groot voorsiener. Hy gee vir ons kos, klere, skuilings, werk, krag, opvoeding en soveel meer. Hy nooi ons om deur geloof te leef en te gee en om hom toe te laat om sy beloftes te bewys vir vandag en vir môre. Terwyl ons God se tiendes en ons belofteoffergawes teruggee, laat ons onsself laaste stel en God eerste.